Fast and Furious, 'n karwas, 'n restaurant, so ietsie van alles. Of jy nou net jou kar kom was en of jy net ietsie eet, dis altyd welkom. Ons het kom kuier by Amanda en by Pieter. Dankie dat ons hier kan wees. Baie dankie, Megan. Nou, ons het op vandag gaan kuier en ek was nou heel eintlik verras om te sien, dis nie net 'n karwas plek met 'n klein kafeetjie waar jy iets kan eet nie. Wie gaan vir ons 'n bietjie meer vertel waar dit begin? Hoekom Fast and Furious? Kom ons begin eens daar, Fast and Furious. Wel, Maggie, baie dankie vir hierdie geleentheid vandag. Ons het begin in 2018 om hier te bou. So ons het vinnig gebou, dit het ons so 2 jaar gevat om klaar te bou. Daarna het die COVID gekom, ons het 'n jaar gestaan en ons het in 2021 het ons oopgemaak onder. Net die karwas gedeelte en so het ons nou maar elke jaar gegroei tot waar ons vandag is by Fast and Furious karwas, Valet Centre, restaurant, water, alles op een plek. Die naam Fast and Furious, dis nie noodwendig omdat mense moet dink, omdat fast, ons gaan vinnig was. Nee, dit is, mense moet weet, dit vat 'n bietjie 'n tydjie. Verduidelik vir ons hoe, jy weet, dis rustig. Ons bel julle is klaar, nee. Vir ons gaan dit nie altyd oor hoe vinnig ons 'n kaart kan klaarmaak. Okay. Vir ons gaan dit oor die kwaliteit diens op die einde van die dag. Dit vat bietjie langer eers om mekaar vinnig klaar te maak, maar op die einde van die dag, as die eienaar die uitstap, moet hy tevrede wees. Ja. Dit is vir ons baie belangrik. Soos baie belangriker as inkom, halfuur kry jou kar en jy moet terugkom en sê, luister, jou kar is nie skoon nie, of jou kar is nie reg. So vir ons is ons kwaliteit van diens baie belangrik. Pieter, jy was oor see gewees. En die dametjie het die plek aan die gang gehou, verstaan ek reg? Amanda, ja. Amanda, wat was die uitdagings? Hoekom het jy gevoel, terwyl hy daar ver sit, ek gaan hierdie plek groot maak? Wel, ons moes dit 'n sukses maak van die begin af. So, ja, ek het maar alles alleen gedoen. So die bouers het ek elke dag gesien, dit was maar hier so gewees elke dag. En ja. En as jongs wel? Altyd foto's gestuur, Okay. foto's gewys, video, die planne en goeder, so dit was maar bietjie moeilik met die planne en goed, so ja. Het jy dit gesien, hoe gaan jou geld? En dan denk jy, joh, is hierdie vrou op regte pad? Dit hou nie op. Dit hou nie op. Sy het fisies met 'n waterlevel geloop. Ek het vir gesê elke dag, die stuk wat hulle klaar gebou het, daar meet sy hou die waterlevel en kyk of dit hulle reguit gaan bou. Well done, dis jou skat. So Pieter, jy is nou terug. Jy gaan nie weer, jy's... Ja, nee, ek is Gaan dit altyd van by die huis, heeltyd. So ek help nou maar van maandag, die plek is up and running. So vir nou gaan dit maar vir ons goeie kwaliteit diens. Genoeg mense wat terugkom, mense wat gelukkig is. Dis graag wat ons wil hê. Dis waar hier ons werk. Ons werk al 4 jaar daaraan. Ja. Praat nie eens van die jare wat ons gaan bou het nie, maar is al 4 jaar. So elke jaar gaan dit bietjie beter. Maar dis maar 'n lang proses. Dis 'n lang proses om tot hier te kom. Dis 'n lang proses om kliënte gelukkig te hou. Ja. Dis nie die maklikste nie, maar ons probeer. Ons probeer regtig om 'n goeie kwaliteit diens te doen en ons probeer om ons kliënte gelukkig te hou. Kom ons begin onder. Ons hoor die masjiene so van tyd tot tyd wat hulle was en te kere gaan. Onder is die karwas. Ons begin nou so. Maar julle doen trokke, julle doen dealerships. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. So ons het onder het ons 2 wash bays. So ons kan 2 karre aan die linkerkant, 2 karre op die regterkant. As ons baie besig is, maak ons al toe oop. As ons nie besig is nie, maak ons net een kant oop. Die trokwas is heeltemal daar. Ons doen nou nie groot links en dit nie, maar meer stel die perde voor wat nie baie is, wat dis nie regtig draaiplek hier binnekant. Ja. So dis meestal die perde wat ons binnekant skoonmaak, buitekant, engines, chassis en daai tipe goed wat ons doen vir die trokke. Die karre ook, ons het 'n pit. So ons trek nie regtig op ramps nie omdat daar 'n bietjie risiko is omtrent kar kan afry en daai so 'n pit waar as die engines kan was, chassis kan was op die einde van die dag. Dit is interessant. Ek het rarig nie geweet. En dan bo is nou die restaurant gedeelte. Dit is nie net 'n kwessie van jy kom sit hier en eet terwyl jy wag vir jou kar nie. Wat bied julle nog meer ekstra aan? So hierbo, so wat jy nou gesê het, kan jy kom sit. Ons maak nie fancy kos nie. Ons doen
goed soos hamburgers, chips, ration en chips, toasted broodjies, steak en chips, sosatie en chips. Lekker goed. Klein goedjies wat die ou in 'n sien 'n uur en 'n half, wat hy hier sit en wag, dat hy iets kan geniet, koffie, tee, en dan het ons die bar ook hier, so vir die ouens wat ietsie wil drink, wat dalk bietjie langer as 'n uur het. As die karel klaar is, nee, kan jy dalk lekker sit ek so, dis maar wat ons bo aan dien, en dan soos ek sê, ons is ook oop vir funksies. Okay. Op die einde van die dag, as jy die plek wil hê, en jy het genoeg mense, gee ek die plek gratis. Okay, so jy het privaat funksies. Privaat funksies ook. Okay. Al vereiste is, jy moet die bar gedeelte gebruik. Natuurlijk. Ek vra geen geld, ek vra geen toegangsfooie op die einde van die dag nie. My vereiste is, jy moet die bar net gebruik. So as ek 'n privaat funksie het, is dit soos gratis nou? Gratis, die perseel is gratis. Soos ek sê, dit moet net genoeg mense wees. Ek kan dit nie vir 5 mense. 3 mense. As jy 5 of 10 mense is en jy wil graag hierna toe kom, so ek sê, daar's 'n dek wat oop is. Ek het 'n dek langs die kant wat ek privaat hou. Daar's vensters wat jy gaan heeltemal privaat wees. Ek bedien jou deur die vensters. Jy hoef nie in te kom en te meng met die ander mense nie. Daar's 'n stoep daarvoor wat ons spesifiek daarvoor gebou het om klein groepies te hanteer. Weet van 5 tot 10 mense wat heeltemal apart wil wees. So hier is nie net 'n normale karwas nie. Dit is nie hier kom was ek die kar 5 uur maak jy lekker toe en ons moet uit nie. Hulle kan na die tyd hier lekker kuier saam sit en dit is gesinsvriendelik. Kindervriendelik met ander woorde. Ja, ons is oop soos ek sê van maandag tot Sondag. Sondag maak ons 'n bietjie vroeër toe, so 12 uur 1 uur se kant hang af hoe besig is. Okay. Saterdag hang af hoe besig is, maar gewoonlik so teen 2 uur 3 uur maak ons toe. As die mense is, bly ons oop. As niks aangaan nie, dan maak ons toe vir die dag. Wie kan hulle kontak tussen julle twee? Vir jou of Amanda as hulle nou vooraf 'n karretjie. Laat ek dit so stel. As ek nou nie wil net kom intrek nie, kan ek jou bel Amanda en sê luister ek bring my kar oor 'n halfuur. Ek wil hom dalk in 'n uur se tyd hê. Kan mense doen? Ja, enige tyd. Jy hoef eintlik nie eens te bel nie. As jy voel jy wil bel, bel. Anders kan jy net inkom. Ons gaan vir jou sê, luister, ons is so besig. Dit gaan dalk 'n uur vat, dit gaan dalk 2 ure vat. As jy hom wil los, dan los jy hom. Ja. Tot ons klaar is en ons bel jou en jy kom aanloop. En dit vir die funksie ook. Jy's die dame in beheer wat praat. Ja, hulle kan my enige tyd skakel. Amanda, waar sien jy Fast and Furious se toekoms? Weet jy, is laat ons suksesvol moet wees hierso en dat die kliënte kan tevrede wees as hulle hiernatoe kom. En ja, hulle moet gelukkig wees as hulle hier uitstap aan die einde van die dag. Gaan jy oud word hierso? Ek glo ek gaan. En dan gaan julle is in die aande, is ek reg of? Julle kyk self na die funksies nie? Ja, ons kyk self na die funksies. Ons het vir Cherise en ons het vir Marie ook hierso wat ons help. En ons bly oop as die laaste ou hier uitgaan en daar is nie nog na maak ons toe. Die kar was dieselfde. Ons bly oop in die middag tot 5 uur. As dan mense sit hier bo, bly ons oop. As daar niemand is, nie maak ons toe. As jy as 'n groep wil kom, soos ek sê, dan bel jy. As jy kom in die dag en jy sê, luister, ons wil graag 'n groep bring van 5 of 10, kan julle, dan bly ons oop. Ons het nie 'n spesifieke tyd in die aande om oop te bly nie. Ons kyk maar, wie is hierso as jy niemand is en maak ons toe. Die is 'n tipe van 'n familiebesigheid, verstaan ek dit reg, want julle twee werk hand aan hand, is die kinders betrokke? Net my skoondogter is hierso, Marie werk saam met ons hierso, Marie is saam met my al vandat ek begin het hierso. Okay. Sy het help bou op hierdie plek. Wow. Ja, so ek en Marie is al hierso vanoggend. Is hier 'n kar wat hier staan wat 'n Fast and Furious is? Ek is baie nuuskierig. Die naam bind my ongelooflik baie. Het ons is in die movie 'n Fast and Furious plat karretjie? Ja, hy staan buite aan my. Nie 'n plat karretjie, ek is nou maar 'n bakkie man. Okay. Maar hy staan hier so, ek dink baie mense ken hom in die dorp. Dis want hulle sien altyd waarmee ek ry en hulle sien altyd hy's mooi skoon. Want dit is gewoonlik ek wou sê kyk as hy nou nie mooi skoon is nie, dan is die kompliment wat ek kry oor jou bakkie is altyd skoon en is altyd netjies en selfs die mense wat ons wegvat, weet baie mense los hulle karre, dan vat ek hulle gou huis toe. Die ou moet 'n skoon netjiese voertuig op die einde van die dag. So dis maar hoe hulle my ken, dis hoe hulle Amanda ken. Die wasproses. In die ou dae het ons mos daai goed gehad, die pan gaan net so deur, so was nou eintlik vinnig, nê. Dinge verander, tyd verander. Hoe werk dit nou en wat kan hulle doen om nie te sit en sê, maar dit vat lank nie. So Maggie, die proses omtrent 'n wassery, kom ek noem 'n deel eerste.
ons produkte wat ons gebruik Shield, ons gebruik McGuire's, ons gebruik Turtlewerk. So dis bekende name, dis bekende seepe, dis ordentlike seep, dis ordentlike polishes wat ons gebruik. Ons gebruik lederkeer vir binnekant die karre. So ons gebruik goeie kwaliteit produkte. So die proses vir 'n wassery is, as jy hiernatoe kom, Marie sal jou ontvang onder, sy sal jou naam opskryf, wat jy wil gedoen hier op die kar. Van daar af beweeg hy binnekant die washbay. So hulle spuit hom af, spuit hom ordentlike seep. Jy sal soms sien die seep is so baie dik wat daarop kom. Okay. Daarna begin hulle was. So hulle was bo op die dak langs die kante. Hulle het 'n spesifieke emmer net vir was. Hulle het 'n spesifieke emmer net vir wiele. Anders te gaan jy al daai grond vir jou wiele terug op die body sit. So daar's 'n spesifieke manier hoe ons was hierso op die einde van die dag. Ons was nie met dieselfde water nie. So die water is heeltyd skoon. Ons water het nie kalk binnekant nie. Ons kry water van 'n boorgat af, maar ons het filters in plek om dit te beskerm dat jou vensters nie vol watermerke is nie. Daar's nie kalk op jou water nie. Ja. So dit is alles wat ons gedoen het om bietjie beter was uit die hele ding uit te kry. Van daar af, klaar gewas, word afgespuit, gaan droog areas toe. In die droog areas begin hulle om jou kar af te droog. Dit kan enige tyd vat van 'n halfuur na 'n uur lank. Hoe vuil is die kar binnekant? Om te suig, polish te smeer binnekant, dit vat alles tyd, weet en ek kan nie altyd net 6 mense sê, luister, 6 mense, jy het ander karre wat ook inkom. Ja, So, natuurlijk. dit is maar gewoonlik wat die tyd vat. Dit vat tyd om mekaar klaar te maak. Ek sê altyd, ons probeer, van wat in die was, by intrek, 15 minute, 10 tot 15 minute om te was, en daarna as hy uitkom, 45 minute. Dan gaan jy dadelik agterkom, luister, gaan jy 'n bietjie langer wag, gaan jy nie, as jy nie wil wag nie, ander alternatief is, jy los jou motor vir my, ons vat hom, ons doen hom klaar, as ons klaar is, dan bel ons jou en jy kom haal hom. Ja. Of jy vat hulle weg met jou fasiliteer is. Vat hom wel met my Net by hierdie bak hier. Mense dink altyd, jy weet, jy kol in, jy word dadelik gehelp. Daar's nog kliënte wat wag voor jou. Ja. So met ander woorde, jy weet, jy wag in 'n tou. So jy gaan nie dadelik gehelp word as jy inkom. So jou ruk wat jy wag, dit kan ook nog 'n uur vat voor die karre wat nog voor jou wag. Of dalk nog 'n uur en 'n half met karre wat voor jou is, voordat dit eers in die washbay ingaan. Ja. So en dan eers van die washbay af, soos ons sê, afhangend van hoe vuil die voertuig is. So dit kan 15 minute tot halfuur dalk miskien wees in die washbay en dan gaan dit draai area toe. Ook afhangend hoe vuil dit is aan die binnekant van die voertuig. So kliënte moet net dit ook net verstaan. Wat sê men af? Want dit is so Pick n Pay, of jy nou in die queue staan en wag om te betaal. Baie kere in die oggend as ons opstaan, is daar al reeds voertuie wat inkom. So hulle staan al reeds, hulle hoef nie hoofsaaklik in die lyn te staan nie, daar's parking areas, so ons vat soos wat hulle inkom. Is dit first come first serve basis tipe Ja, van? dit is om wat ons werk. Maar ons probeer ook, jy weet, kliënte wat sit en wag. Jy weet, so dan vat ons een van die karre wat hierso wag, Okay. van die kliënte wat sit en wag, so dan help ons hom gou en dan vat ons weer 'n voertuig wat hierso gelos word, jy weet, wat die mense dit so kan rotate, so jy weet, laat die mense nie wat sit en wag, jy weet, ook die hele tyd sit Moet wag, sit die hele dag, ja. Of ons maak die ander washbay oop. So kom ons 2 washbays het, maar dit hang net af hoe besig is ons en hoe vinnig hulle met die afdroogareas, want onthou jy kan net soveel, dan raak jou afdroogareas versadig. So dan moet jy wag om karre uit te kry om nuwe karre in te sit. So dit beperk jou op die einde van die dag. So julle bied eintlik net meer as wat ander karwaste sou doen. Ja, ek sal sê wat ons anders maak as al die ander karwaste is, ek meen, jy hoef nie in die son te sit daar buitekant nie. Jy kan nog steeds sit onder die bome. Jy kan opkom woon toe, jy kan ietsie kom drink hier so by die bar, koeldrankie, 'n drankie drink, jy kan ietsie eet hierbo, terwyl jy sit en wag. Ek meen, hier is musiek, hier is 'n TV, hier's alles wat jy soek. So, in die koelte, okay, is nou net nie aircon hier binne nie, maar is wel Ja, ja. fancy goede, so.
Jy hoef nie in die son buitekant te sit die hele tyd en wag vir jou voertuig. Ek gaan nog dink, ek kon sit gou net, bring het vanaf my kar en dan kyk dalk so lekker, laat waar dit 'n uur was, gaan ek dalk oor 3 ure, juist. En hier is wifi, So eintlik kan ek hier sit en werk, met my laptop en goed, terwyl ek wag dat my kar klaar word. Ja. Ek dink julle het regtig baie meer fasiliteite as wat die mense in klas op besef. So ek weet dan is baie voete. Ja, en dan net so die laaste ding wat ons ook het is water. Ons het self water hier onder. So ek kan jou as jou motor kom was, bring jou kanne saam, ons maak dit vol en jy ry uit met water wat klaar is in jou. Wow. So dis ietsie van alles wat ons het hier. Julle doen alles, dis nie net karwas. Julle doen Valet ook, nee. Ons doen welhuis ook. Hoe lank vat dit as jy dit doen? Hoe lank vat jou kar vir John kan kry? Weet jy, ons boek 'n kar 2 dae. Okay. Ons sê vir die kliënt 2 dae, jy bring hom in die oggend 8 uur vir ons. Ons begin met hom, dis alles van jou dak, jou deure, jou sitplekke, jou matte, elke detail dingetjie word binnekant skoon gemaak. Jou onderstel, jou engine, jou buitekant. So as hy hier uitgaan, is hy amper soos 'n nuwe kar. Okay. As hy dan nou hier uitgaan, ja. So ons bel dan ook die kliënt as hy klaar is. Hierdie load shedding wat ons het en waterprobleme in Klerksdorp, beïnvloed dit julle? Hoe kom dit julle te na, as ek dit so kan stel? Wel, water het ons die probleem. Ek het 'n boorgat, ek het tanks. Wow. Ook 'n paar generator wat ek op hardloop vir die uur, 2 ure, petrol web. So dit gaan al 'n bietjie langer vat want ons maak net een washbay en op daai stadium ook. Maar water het ons altyd en ons is altyd bo in load shedding. Ons kan net nie die kombuis altyd gebruik, jy weet, vir toasted sandwiches of sulke goed nie, maar die kruller en goeders, jy weet, dit kan ons maak steaks en so aan. As mense dalk nou 'n probleem sou hê, hulle is nou nie tevrede nie, hoe los julle dit op? Weet jy, ek sal graag wil hê die kliënte moet direk na ons toe kom. Kom sien ons, bel my of vir Pieter en ons sorteer dit uit. Ons is altyd beskikbaar. Maak nie saak wat of wanneer nie, praat met ons. Moenie net altyd na Facebook toe hardloop nie, want Facebook gaan dit nie vir jou oplos nie. En die ander mense wat nie betrokke is nie, gaan dit nog minder vir jou oplos. Ja. So ek wil hê, kom sien ons direk, kom praat met ons direk of kontak ons en ons sorteer dit uit vir jou op 'n ordentlike manier. Jy weet, ons is nie die hele dag op Facebook nie en ons hou nie elke dag Facebook dop nie en ons is besig om te werk. Ons is altyd betrokke by die besigheid. Ons sal miskien partykeer net gou vinnig ry, jy weet, om aankope of iets te gaan doen. Maar ja, ons is nie die hele dag op Facebook nie, so ons hou dit nie dop nie. So kontak ons direk. So ek dink hiermee sê ons van ons kliënte en opkomende kliënte wat ons nodig het om van dit sê, hulle weet nou alles van julle. So as hulle nie nou hierna iets weet nie, dan moet hulle maar nou nog steeds bel, nee. Dit is so ek voel. Is daar enige boodskap wat julle graag vir die kosmense sou wou uitbring om julle te kom ondersteun? Wel, al van my kant ek is, kom ondersteun ons, kom ondersteun ander besighede rondom ons. Kyk waar kan ons mekaar help. Nou, dankie dat ons vandag kon kuier het, dat julle vir ons 'n bietjie meer duidelikheid op die besigheid en waaroor dit gaan ook gegee het. En as ons maar weer gesels. Karwas is nie meer tydbors nie. Of jy vinnig jou kar wil was en of jy lank wil kuier, dit is waar jy wil wees. Onthou jy kan tot die werk. Hier's WiFi, hier's iets om te eet, hier's iets om te drink. Kom maak en draai, dis 'n veilige area. Jy het geen verskoning te sê kan die produktief wees terwyl hulle jou kar skoon maak.